Vriende, wees gegroet in die naam van die opgestaande Here wat nieuwe leven voor ons moontlik gemaak het en nou hier bij ons is, deur die Heilige Geest. Ons kan mekaar gerus groet soos wat Christene deur die eeuwe en op die oomblik dwars oor die wereld groet. Die Here het opgestaan. Ja, hy het waarlik opgestaan. In my leeswerk vir die voorbereiding van hierdie boodskap het ek afgekom op een stukje wat iemand geskryf het, wat iets vertolk van ons gevoelens as gelowiges in hierdie oomblikke. En ek deel het graag met julle. Paasfees opstanding sondig is die dag waarop stikkende harte heel gemaakt word, waarop vrees met vreugde vervang word. Dit is die dag waarop die Here die klip van vrees wegrol, dood sy kleren uittrek. Saam met hom stap ons die toekomst in. Dit is die dag wat die Here gemaakt het. Die dood maak ons nie meer bang nie. Die sonde het nie meer houvas op ons nie. Die Vader maak die grafte van ons harte oop en vul ons met nieuwe lewe. Dit is die dag. Ja, dit is opstandingsdag. Dit is Paasfees. Kom ons bid saam. Here, ek juig vandag oor u onsterflikheid. Mag ek nooit weer dink en optree asof u dood is nie. Laat my u al meer leer ken as die lewende Here wat die mag het om te beloof. Omdat ek lewe, sal julle ook lewe. Heer, die wonder gebeur dat die probleme en bedreigings van die wêreld verdwerg met die wete dat u die wêreld oorwin het. Ja, Here, dat u selfs oorwinnaar is oor die dood. Amen. Vriende, ek wil graag die woord oopmaak saam met julle. Julle kan saam lees as julle wil of julle kan volg op die skerm. Ek gaan die boodskapvertaling gebruik. Ons lees uit Johannes 20 uit verse 1 tot 18, ek gaan net die eerste 10 verse vir u lees. Dit gaan by hierdie gebeure wat ons herdenk, die mense wat by die graf aankom, en dan wat in hulle harte omgaan, Maria, Petrus en Johannes. En deur die kerkgeskiedenis heen, is hierdie gedeeltes van alle kante af bespreek. En die tema van twyfel kom telkens voor in die debat. Die twyfel wat by almal ontstaan, is het moontlik dat iemand die dood kan oorwin, dat jy kan opstaan uit die graf uit. Dit is maar die onderliggende tema waarmee ons allemaal sukkel. En daaroor wil ek bietjie met u gesels vandag. Kom ons lees die gedeelte saam. Daardie sonndagmôre was die son nog nie eens op nie. Toe was Maria Magdalena al by die graf. Sy het dadelik gesien dat iemand die groot klip voor die ingang van die graf weggerol het. Toe sy dit agterkom, vlieg sy om en hardop na Simon Petrus en die ander disipel toe. Dit was die een van wie Jesus baie gehou het. Ons dink het was Johannes. Die Here is nie meer in die graf nie. Hy is weg. Hy sê, ek weet nie waar jy hulle omgevat het nie. Petrus storm toe saam met die ander disipels uit die huis uit. Hulle sit dadelik af graf toe. Die ander disipel het vir Petrus weggehardloop en eerste by die graf gekom. Hy steek toe by die ingang vas en loer by die graf in. Net die linne het daar een kant gelê. Toe Petrus daar aankom, bas hy sommer by die graf in. Hy het ook net die linne daar sien lê. Die spesiale lap wat hulle op Jesus se gesig gesit het, het nie by die ander linne gelê nie. Dit het een kant alleen gelê, mooi opgevou. Die ander disipel wat eerste daar was, het nou ook sy moed by mekaar geskraap en in die graf ingegaan. Daar het hy al die linne sien lê. Dit het hom oortuig dat Jesus regtig is wie hy gesê het hy is. Ek herhaal dit, toe hy die linne sien lê, dit het hom oortuig dat Jesus regtig is wie hy gesê het hy is. Dis eintlik ons kerntekst. Tot in daardie stadium het hulle nog nie mooi verstaan wat die skrif daarmee bedoel, dat Jesus moes sterf
en weer uit die dood moes opstaan nie. Daarna is die twee daar weg, elkeen na sy eie huis toe. Die tema vir ons saamwees vir oggend is die opstanding van Jesus en ons twyfel. Is het nie so dat ons dikwels twyfel nie? Ons leef juist in 'n tyd van twyfel waar niks seker is met die feit dat ons opgesluit is as te ware in ons huise, die bedreiging van 'n virus ervaar, die coronavirus, wat vir ons oor baie dinge laat vra, wat vir ons laat wonder oor die lewe, oor ons toekoms, ekonomies, wat van ons families gaan word, wat van geliefdes gaan word, mense wat ons ken, wat dalk kan siek word, die vrese wat in ons mense se harte leef, is ongekend. En dit bring die vraag na vore rondom ons tema. Is twyfel nie deel van die lewe nie? Is twyfel nie deel van elke dag se wandel in hierdie lewe met sy omstandighede nie? Ek het afgekom in die leeswerk op 'n verhaal wat iemand vir ons skrywe van 'n film wat gemaak is, 'n fliek wat gemaak is, daar laat in die vorige eeuw, dit klink verskriklik om dit te sê, maar die fliek handel oor 1964, toe Kennedy vermoor is, julle weet hoe hy doodgeskiet is daar in die straat, en die hele Amerikaanse bevolking eintlik aan skok gelei het, en hulle president is dood, en hulle twyfel oor die toekoms. En hierdie fliek se naam is Doubt, en dit gaan vooral oor twee karakters. Die een karakter is Vader Flynn, wat gespeel word deur Philip Hoffman, en Sister Aloysius, wat gespeel word deur daai bekende aktrise wat ons allemaal ken, Meryl Streep. Nou, dis baie interessant, die eerste toneel van die fliek begin waar Vader Flynn op die kansel staan en sê dat die onderwerp van vandag se preek is twyfel. Dit is hoe hy begin. En dan praat hy met sy mense wat daarna hom sit en luister oor die twyfel wat nou gekom het met hierdie krisis van Kennedy wat dood is en dat niemand weet wat gaan nou van die land word nie. Maar wat interessant is van hierdie eerste toneel, is dat hy sê, al is daar twyfel, moet ons hierdie geleentheid van twyfel, wat tussen ons bestaan, moet ons aangryp en opnuut weer nuwe betekenis daaraan gee. Twyfel wys vir ons dat ons is mense. Twyfel wys vir ons dat daar is niks rondom ons wat eintlik stabiel is nie. Daar's niks wat ons regtig aan kan vashou nie. Ons kan nie vashou aan veilige omstandighede of ons gesondheid of 'n virusvrye wêreld nie. Dis juis situasies wat so maklik kan verander wat twyfel by mense bring. En dan hou hy aan om te preek dit ek om sê, ons moet die krag van twyfel eintlik verstaan. Twyfel is eintlik 'n bondgenoot van sekerheid. En sekerheid kan jy nie behoorlik verstaan as jy nie behoorlik begryp wat is twyfel nie. Die volgende toneel in die fliek is van Sister Aloysius wat deur die skool se venster na die klomp kinders wat daar buite speel op die gras kyk. En hierdie vensterbeeld word dan verder uitgewerk in die fliek dat elke mens het sy venster waardeur hy kyk na die lewe. Nie een van ons se vensters is dieselfde nie. Nie een van ons se siening baie keer op die waarheid en wat regtig aan die gebeur is is presies dieselfde nie. Nie een van ons gevoelens is dieselfde. Hoe ons goed beleef en bedink en selfs daaroor bid en selfs hoe ons praat oor God, het elkeen 'n venster op God. Wie en wat God vir hom is.
En daarom moet ons luister na mekaar. En dis wat die fliek dan voorpleit, dat sy het ook 'n bepaalde perspektief op die krisis wat Amerika daai tyd getref het. Haar karakter is baie interessant. Sy is 'n streng, koue soort van persoon. Sy is 'n persoon wat nie baie emosie wys nie. Sy weet presies wat is reg en wat is verkeerd. Sy weet presies wat is waarheid. Sy is seker wat die kurrikulum vir die kinders moet wees, hoe die prosesse deur die dag moet loop in die skool. Daarteenoor is Vader Flynn, wat ons net nou na sy preek so flissies geluister het. Hy is 'n joviale soort van mens. Hy is 'n ou wat die lewe geniet. Hy lag baie, hy drink bier. In 1964 gebruik hy 'n balpunt pen om mee te skryf. Hy hou van eet. Teenoor Suster Aloysius, wat nie baie arg het in eet nie, want dit is dinge van die wêreld. En hierdie twee karakters, wat elkeen 'n perspektief gee op 'n situasie se waarheid rondom hoe om hierdie situasie te hanteer, verskil. En in hierdie fliek bou die spanning op tussen hierdie twee karakters. Oor wie se waarheid is nou eintlik die regte een? Wie het eintlik van hulle twee die minste twyfel en is die sekerste oor wat reg is en wat verkeerd is en hoe daar opgetree moet word in hierdie situasie? Daar's 'n derde toneel in die fliek wat aangrypend is, en dit is van 'n duif wat vasgekeer is onder die kerk se dak en wat sukkel om uit te kom uit die kerk uit. En daar is 'n venster wat oop is, maar dit is asof die duif net nie daai plek kan kry om nou uit te gaan by die venster nie. En hierdie hele beeld word dan ook uitgewerk in die fliek, dat die duif is 'n pragtige metafoor eintlik van die Heilige Gees, wat nie vasgevang kan word binne in die kerk en sy mure nie, maar wat uitgevlieg het by die kerk se venster in die wêreld in. En dis nou die Heilige Gees wat saam met ons dink oor twyfel en oor sekerheid en oor waarheid. Die Heilige Gees bring dus vir ons 'n nuwe perspektief op die onderwerp van twyfel. Nou vriende, as ek van hierdie karakters vertel in die fliek, dink ek dis nie baie moeilik om hierdie karakters ook van toepassing te maak op die Paasoggend se karakters nie. En die mense wat betrokke was, die disippels, toe Jesus opgestaan het en hulle daarvan te hore gekom het en hoe elkeen sy eie waarheid begin ontwikkel het oor hoe hierdie gebeure verstaan en geïnterpreteer moet word. En ek wil graag begin met Petrus. Petrus ken ons baie goed. Hy is die leier van die disippels, baie entoesiasties, baie seker van homself. Hy weet presies waar hy staan met die Here. Hy sê ook vir die Here, hy sal nooit hom verlaat nie. Hy sal altyd getrou 'n volgeling vir hom wees. En ons sien dit ook in die stukkie wat ons saam gelees het. Hy hardloop en hy storm somme in die graf in en hy maak sy waarnemings. Ons kan sê Petrus is min of meer die karakter van Suster Aloysius. Hy weet hoe goed werk. Hy het goeie antwoorde. Maar ons weet hoe Petrus se lewe verder verloop het in die hele Paas gebeure. En dan natuurlik kry ons ook vir Thomas. Ons het nou nie van Thomas in hierdie spesifieke gedeelte gelees nie. Maar Thomas, weet ons, is die ongelowige Thomas, die twyfelende Thomas. Ek weet nie of hy soseer ongelowig was as dat hy getwyfel het aan die feite nie. Hy wou goed sien, hy wou goed voel, hy wou goed met sy kop uitdink en goed moes vir hom sens maak en logies wees. En daarom sê hy, ek sal nie oor my twyfel kan kom voordat ek nie vir Jesus gesien het nie. Voordat ek nie my vinger in sy sy gesteek het en hy vir my gesê het dat hy is die Here nie.
Dus ons kan sê, Thomas is eintlik die karakter van vader Flynn. Thomas praat oor sy twyfel. Hy is nie skaam daaroor nie. Hy het eintlik sy twyfel omhels en jy kry hierdie worstelingskarakter by hom. Dis baie interessant die groot rol wat Thomas ook in die koninkryk van die Here speel. Later as Jesus weggaan en die Heilige Gees vir ons stuur, hoe hy juist sy twyfel oorkom het en binne sy worstelinge die Here en die kerk op 'n wonderlike manier gedien het. Maar vriende, dan kom die vraag by my op. Die hele gesprek oor twyfel lê dit net by hierdie twee karakters. Namelijk, ouens wat nie so presies weet hoe dinge werk nie, wat worstel in twyfel, en wat stoei met begrippe, en met die dogmatiek van die kerk, en met theologie, en standpunte, en so aan. En hulle is maar die worstelaars, die nachtdisciples, soos wat Ferdinand Daes ook oor hierdie soort van karakter skryf. Of lê die hele verhouding met die Here in hierdie vaste sekerheid, dat ek presies soos sister Aloysius alles verstaan, alles begryp, soos Petrus presies weet hoe dinge werk en met groot entusiasme my venster wat ek het op die werklikheid verkondig en sê dit is die regte een en al julle ouens wat deur julle vensters kyk, julle moet eintlik deur my venster kom kyk want dit is die regte venster. Dis die sekere venster. Ek wonder net in die paasgebeure en vooral die opstandingsgebeure of ons enigszins moet gaan soek by twyfel of daar die antwoord is of Jesus regtig opgestaan het of nie en dat ons altyd worstel daaroor of aan die ander kant, ja nee, ek weet seker hy het opgestaan. Ek wonder of ons daar die antwoord noodwendig moet soek. Ek dink daar is ook 'n derde antwoord wat ons van kennis moet neem. En dit het nie te doen met hoe kwaai twyfel ek oor hierdie gebeure wat ons vanoggend herdenk nie. Dit het nie te doen met hoe seker ek is oor dat dit wel gebeur het nie. Dit gaan nie eintlik daaroor. Ek wil dit sien. Ek wil dit kan uitdink en dit moet logies vir my kan sin maak. As ons mooi kyk na Johannes, toe hy in die graf ingegaan het, wat het hy gesien? Hy het gesien die doeke lê daar, en hy het gesien dat die kopdoek was netjies opgevou, en dit was vir hom genoeg. Hy het geweet, Jesus lewe. Is dit omdat hy Jesus gesien het? Nee. Is dit omdat hy presies verstaan het wat hier gebeur het? Nee, want ek dink die vroeë kerk het gesukkel om hierdie gebeure ook te interpreteer en te verstaan. Dis eers later met die koms van die Heilige Gees dat die disippels die kloutjie by die oor gebring het en die woorde wat Jesus gespreek het dat sy lewe op 'n sekere manier deur die kruis sou gaan, maar dat haar lewe uit al die kruisgebeure sou kom, dat hulle besef het wie Jesus regtig was. Maar wat interessant is van Johannes, is toe hy daar in die graf ingaan, en hy sien die doeke, toe besef hy, Jesus lewe. Hierdie doeke wat so netjies opgerol is, het hom skielik laat dink, aan dit wat Jesus alles vir hulle geleer het. Hy het die kloutjie by die oor begin bring. En daarom die vierde evangelie praat ons ook van 'n teologie. Die eerste drie evangelies, Matteus, Markus en Lukas, is meer 'n weergawe van gebeure wat plaasgevind het en wat hulle waargeneem het en gesien het. Johannes is meer die teoloog wat hierdie goed begin interpreteer en binne 'n groter raamwerk begin vir ons laat verstaan. En die beste hoe ek dit vir u kan verduidelik, is dat dit is nie so belangrik dat jy presies seker moet wees of dit en dit gebeur het
en dat jy precies verstaan, hoe werk dit dat iemand uit die dood uit kan opstaan. Dit gaan nie daar oor dat jy die hele tyd daar oor moet worstel nie, want dan is ons maar net bezig met ons eie gevoelens en met ons eie venster. Die Johannes optie blyk vir my die beste optie te wees. En dit is om jouself net eenvoudig te werp in Jesus' arms, in wie hy is. Johannes het vir Jesus bijna vir 2 of 3 jaar intens beleef. Hy het achtergekom wie Jesus was, wie hy is, en skielik het hy net verstaan, ek hoef nie meer feite en goed te kry nie. Ek weet wie Jesus was, wat hy vir ons geleer het. Hy lewe. Kan ek afsluit, om het vir jou op so 'n manier te verduidelik? Jy weet, ek dink altyd aan kinders, waar hulle hoor, hulle gaan dalk vakantie hou in Durban, en hulle moet nou hier van die Kaap afry. En as jy vir die kind vra, sê vir my, weet jy hoe om in Durban te kom? Dan sê die kind nie, ek weet nie, maar my pa weet. My pa weet. En as jy vir die kind vra, denk jy dit is lekker in Durban? Denk jy, julle gaan lekker kan speel daar? Weet jy hoe lyk Durban? En so aan. Dan sê die kind, weet jy, ek weet nie eintlik nie, maar ek is nie baie bekommerd nie, ek sien verskriklik uit na Durban, want mama weet, en sy sal sorg. Iets in hierdie beeld, dink ek, daar lê die geloof, wat ons moet ervaar in hierdie tyd. Dit gaan nie oor my sekerheid en my enthousiasme nie, dit gaan nie oor my worstelinge nie, dit gaan oor dat ek vertrou vir Jesus, soos wat daar die kind sy papa en sy mama vertrou. Daai kind kan nie vir jou verduidelik precies hoe Durban vakantie gaan verloop nie. Maar in daai kind se gemoed is al geen twyfel dat het 'n fantastiese vakantie gaan wees nie. En dat hulle wel in Durban gaan opeindig nie. Hoe dit precies gaan werk, weet hy nie. Maar hy ken sy pa. Hy ken sy ma. En hierdie kind weet net eenvoudig. Dit wat papa en mama is, en wat ek beleef het van hom, alles gaan lekker vir ons uitwerk. En vriende, mag het wees in hierdie paasfeestyd, dat jy dit ook so beleef. Het gaan nie oor jou argumente wat jy kan opbou, of daar iets in die skrif reg is of verkeerd is nie. Dit gaan nie oor jou worstelinge en jou twyfelinge in die eerste plek nie. Maar dit gaan oor die feit dat Jesus getrou is. Dat Jesus is wie hy is. En dat ek en jy in verbondenheid aan Jesus lewe. En hy sê hy lewe. En net soos wat daar die kind met blink oogies glo, dat sy pa vir hulle Durban toe gaan vat, en dat hy hulle veilig daar gaan aanbring, en dat mama vir hulle gaan sorg. Hoeveel meer kan ons ons verlaat op die drie-enige God, op sy Seun, op die Heilige Gees, op die Vader? Ek het nie meer nodig om te worstel met my twyfel en met my sekerhede nie. Jesus is die enigste een na wie ek kyk. Jesus hou my vas en dis al hoop wat ek het. Paasfees, opstanding Sondag wil vir ons troos en versterk met die wete dat Jesus is 'n vriend vir ons wat ons nooit in die steek sal laat nie. Mag het wees, dat jy ten spyte van jou gevoelens, dat jy Jesus' getrouheid sal omhels in hierdie oomblik.
Kom ons bid saam. Here ons God, as ons nou verder gaan, vra ons u seën, waar ons ook al gaan. U het die goedheid weer aan ons betoon, ons saam wees in u naam met u gees bekroon. Ons bid tot u, o Vader, seën en gees, laat ons vir ander ook tot seën wees. Maak ons getuies van u naam, o Heer, dat ook die wereld u sal dien en eer. U wat in liefde altyd by ons bly, wees ons toch in ons lief en leed nabij. Sou daar beproeving oor ons pad kom, Heer, maak ons volhardend in geloof al meer. Amen. Ek groet u in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.